Oxford Storyboom met vakantie. Almal gaan met vakantie. Wim en Wilma gaan ook saam. Die hotel het afgebrand. Jammer, sê die man. Hulle gaan kyk na 'n nuwe hotel. Dis te duur, sê mama. Hulle gaan kyk na 'n ou hotel. Nee, dankie, sê papa. Al die hotelle is vol. Jammer, sê almal. Hulle moet maar weer huis toe gaan. Maar die kar breek. 'n Boer op 'n trekker hou stil. Kan ek julle help? Vra hy. Die boer het 'n groot rooi bus. Julle kan hier bly, sê hy. Dis darm lekker hier, sê Wim. Fluit, fluit, my storie is uit.